Hartlike goeiemôre. Ek groet julle weer vandag in die kosbare naam van Jesus Christus hier uit my sitkamer uit. Vir die van julle wat oor WhatsApp luister, my sitkamer is natuurlik die drie groot koorbome agter in my erf. Hier sal julle van die mooiste geluide ervaar terwyl ek besig is om die week se bedieningswoord wat God op my hart kom lê het aan julle te verkondig. Ek praat vandag met elke bekeerling. Ek praat met elke geestelike leier of jy geroep is of nie geroep is nie. Ek praat met elke persoon wat nog nie tot volle inkeer gekom het nie. Ek praat ook vandag met die van julle wat graag dominees, pastore of geestelike leier wil word. Die van julle wat graag in die bedieningswerk vir Christus wil staan. Na vandag sal jy besef dat dit nie maanskyn en rose is om vir die Here te werk nie. Daar is 'n prys om te betaal. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Ons gesels vandag oor die eie ek. Ek glo dat vandag se leerstelling baie van julle gaan help om tot diepere insigte van die geesteswêreld te kom. Satan is vir baie afvalligheid, liefdeloosheid, hartseer, haat, onverdraagsaamheid en ongemak verantwoordelik, maar in baie gevalle kan die eie ek ook 'n geweldige groot rol in die menslike val beteken of veroorsaak. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself, die eie ek. As God nie deel van jou daaglikse besluite is nie, dan is hy ook heel waarskynlik ook nie deel van jou lewe nie. Ek wil dit weer sê, luister mooi. As God nie deel van jou daaglikse besluite is nie, dan is hy ook heel waarskynlik ook nie deel van jou lewe nie. In God se woord is daar tientalle voorbeelde en bewyse waar die mense in opstand teenoor God en teenoor sy gesalfdes gekom het. Die uitresultaat van hulle dwaase optredes was die dood gewees. In baie gevalle het Satan niks daarmee te doen gehad nie. Die mens was sy eie grootste vyand gewees. God het tientalle wonderwerke tydens die Israelitiese uittog uit Egipte gedoen. En ons steeds het baie van hulle in opstand gekom teenoor Moses en teenoor die Here. Al wat God van hulle verwag het was gehoorsaamheid. Die mense is oor die algemeen baie ondankbaar. Baie van hulle en ook baie van ons word in sonde ingebore. Ek gee graag vandag 'n paar voorbeelde van opstand, van rebellie, van eie wys en hoogmoed wat die Here op my hart kom lê het. Telke male sal julle hoor en sien hoe die eie ek vir al hierdie ongemak en hartseer verantwoordelik was. God is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Nee, my liewe broer en suster, God se toren was vernietigend. Ons weet dat hoogmoed, eie ek en trots by Satan begin het. Nog voordat die skepping plaasgevind het, het God al vir Satan en 'n derde van die gevalle engele uit die hemel uit gewerp. Hoekom? Omdat hulle in opstand gekom het teen die Here. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Nou deur Eva se ongehoorsaamheid aan God het Satan se wortels van hoogmoed, eie ek en trots sy houvas op die mensdom gekry. Vandaar was dit een van die mensdom se grootste struikelblokke op aarde. Dit is hoekom die eie ek een van die grootste vyande op aarde is. Die ander vyand is natuurlik Satan en al sy bose magte. Tussen hulle en jou eie ek sal jy daagliks 'n geestelike oorlogvoering wees. Dit is, jy sal daagliks in 'n geestelike oorlogvoering wees. Die stem van die Heilige Gees is kritiek en sal jou lei in waarheid. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe saam met God te behaal. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Ek deel graag 'n paar skrifte en bewyse met julle waar die eie ek in opstand gekom het teenoor God en teenoor sy gesalfdes. Vandag sal julle leer hoe groot die me, myself and I, die eie ek vyand, werklik hier buite is. Die woord praat vandag hard en duidelik met almal van ons. Ons lees in Exodus 14 vers 10 tot 12 hoe die Israeliete teen Moses, wat natuurlik God se gesalfde is, in opstand gekom het toe die Egiptenare hulle agtervolg en hulle wou doodmaak. Ek wil graag vir julle net sê, voor ek verder aangaan, dat hierdie skrifte moet jy maar neerskryf, jou papier en pen, en skryf hierdie skrifte wat ek so gee, skryf dit neer, dat jy notas het van dit, en dan kan jy dit op jou eie gaan lees. As ek alles moet lees, gaan hierdie leerstelling net eenvoudig te lank wees. So die eerste een is Exodus 14 vers 10 tot 12,
Dan lees ons in Exodus 16 vers 2 tot 8 hoe die volk weer eens teen Moses en Aaron in opstand gekom het oor die kos wat hulle moes eet. Ons lees in Exodus 17 vers 2 tot 7 hoe die volk in opstand kom teen Moses oor die water om te drink. Verstaan jy oor water wat hulle moes gedrink het? En dan lees ons ook in Exodus 32 vers 1 tot 10 en Exodus 32 vers 19 tot 35 hoe die Israeliete die goue kalf aanbid het en hoe Moses opgetree het teen die afgods aanbidders. Die volk het in opstand gekom teen God en teen Moses se voorskrifte en bepalings. Daardie dag het sowat 3000 mense hulle lewens verloor. Dan lees ons in Numeri 11 vers 1 tot 3 hoe die volk, dis die Israeliete, vir God verwyd het omdat dit sleg gaan met hulle. God straf hulle met 'n vuur in die kamp, alles deur hulle ondankbaarheid. Ons lees ook in Numeri 11 vers 4 tot 10 en dan ook vers 18 tot 23 en vers 31 tot 35 hoe die mens van ander afkomst wat saam met die Israeliete getrek het 'n onweerstaanbare lus vir vleis gekry het en hoe die volk saam met hulle begin kla het oor die kos wat hulle moes eet. God se toorn ontvlam en hy is baie kwaad vir hulle. Hy voorsien hulle wel met vleis, maar deur hulle eie vraatsigheid word baie van hulle om die lewe gebring. In Numeri 12 vers 1 tot 16 lees ons hoe Miriam en Aaron in opstand teen Moses die man van God gekom het. God tree op teen die wat sy gesaafd het met minagting behandel. Dis 'n sonde wat tot die dood lei as ons kyk na Deuteronomium 17 vers 12. Maar Miriam word deur God gestraf met melaats. Vir 7 dae lank word sy buite die kamp uitgesluit totdat sy gesond is. Ons lees in Numeri 14 vers 1 tot 45 hoe die volk weer eens teen Moses en Aaron in opstand kom omdat die land wat hulle verken het nie volgens hulle goed genoeg is nie. Dit is gevaarlik. Die volk is weer eens ondankbaar en kleingelowig. Hulle kom in opstand teen die Here. Hulle wil 'n leier kies en teruggaan Egipte toe. God straf die volk deur vir 40 jaar in die woestyn te gaan bly. Alles deur hulle eie ongehoorsaamheid. Ons lees in Numeri 16 vers 1 tot 35 hoe Korag, Datan en Abiram teen Moses in opstand gekom het oor die gesag en die autoriteit wat Moses en Aaron van God ontvang het. Saam met hulle was 250 Israelitiese manne van aansien. God se toren ontvlam, die grond skeer onder hulle oop, die aarde maak sy mond oop en sluk vir Datan en Abiram met hulle gesinne in en ook vir Korag en al die manne by hom saam met hulle besittings. Hulle en alles wat aan hulle behoort het lewend in die doderyk afgegaan. Die aarde het hulle bedek en so het hulle uit die gemeente verdwyn. Ons lees in Numeri 16 vers 41 tot 50 hoe die volk weer teen Moses en Aaron in opstand kom. Hulle beskuldig Moses en Aaron dat hulle die volk van die Here doodmaak. God se toorn ontvlam en het hulle met 'n plaag begin tref. 14700 sterf tydens daardie plaag. So ja, ons lees ook in Numeri 20 vers 1 tot 13 en vers 23 en 24 en ook in Numeri 27 vers 12 tot 14 en vers 18 hoe Moses en Aaron in opstand kom teen die volk. Moses verloor sy meer en slaan die rots uit frustrasie. Die eindresultaat van hulle ongehoorsaamheid was dat hulle nie die volk in die beloofde land inlei nie. Daar was absoluut geen genade vir hulle betoon nie. God kies self Moses se opvolger. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. God het nie witbroodjies nie. Moses pleit weer vir genade by God, maar as God 'n besluit gemaak het, dan is dit finaal. Moses betaal 'n prys vir sy ongehoorsaamheid en dit kan jy ook lees in Deuteronomium 3 vers 23 tot 26. Ons lees in Numeri 21 vers 4 tot 9 hoe die volk weer teen God en Moses in opstand gekom het oor die slegte kos. Daar's nie brood of water nie. God se toren ontvlam en hy stuur giftige slange onder hulle in. Baie van hulle het gesterf deur hulle ondankbaarheid en ongehoorsaamheid. En dan laastens, ons lees ook in Numeri 25 vers 1 tot 18 hoe die Israelitiese man saam met die Moabitiese vrouens
geslaap het, gemeenskap met hulle gehad het en afgodsdienst beoefen het deur Baalpeor te aanbid en om aan te hang. God se toren ontvlam van die Israelitiese leiers is in die openbaar opgehang en daar het 24.000 deur die ramp gesterf. My liewe broer en suster, die eie ek is een van my grootste struikelblokke hier buite. In my bediening het ek soveel aanslaa van my eie ek beleef. Soms loop jy noord, maar die Here wil jou eintlik oos hê. Soms maak 'n mens jou eie opinies, gevolgtrekkings of uiteensettings van 'n situasie of van 'n persoon op, dan wys die Here vir jou, jy is verkeerd. So tig die Here my ook. Hy lei my deur die gees van waarheid wat binne my lewe. As ons kyk na die volgende video, en veral die van julle wat nou nie die video kan sien nie, maar die wat op WhatsApp is, wil ek graag vra dat die prentjie, die foto wat ek saam met hierdie boodskap uitgestuur het, dat julle daai prentjie so groot as moontlik sal maak, want die volgende verduideliking gaan ek baie op daai prentjie mik en ek gaan vir julle meer verduidelik wat elke kanaal beteken en dit is maar eintlik my bediening, dis waaroor dit gaan, die van julle wat na die video kyk, ek is op die 11de van die 11de 2013 het ek tot bekering gekom, die Heer het my geseën, my bediening is Jesaja 42 vers 1 tot 4 en natuurlik kan jy dit staaf en bevestig in die woord in Lukas 4 vers 18 en 19 en in Jesaja 61 vers 1 en 2, daar sal jy sien hoe my bediening totaal en almal by mekaar kom, al die skrifte by mekaar kom en dit wat ons doen, nie net vleeslikie maar ook geestelik vir die Heer hier buite. Die Heer het my opgeroep in 2013 en as ons kyk na hierdie volgende prentjie wat julle voor julle sien, dit is wat die Here, dis hoe die Here my opgeroep. Julle sal sien heel onder sal julle twee deure sien, twee poorte. Ek gaan nou eers op die regterkant sinne gaan ek werk en dan daar sal julle sien hoe mense wat die Here my gebruik het om mense deur daai poort te gaan, hulle bedien, die woord van God te verkondig, aan hulle te bring, die evangelie oop te breek, en hoeveel mense deur die woorde wat jy spreek, en deur jou optrede, wat die mense hulle harte vir die Here Jesus Christus gee, jy sal sien as jy deur daai klein deur ingaan, sal julle sien, daar is Jesus aan die kruis, wat mense tot bekering kom, ek het in my lewe die voorreg gehad om vir baie mense die evangelie te verkondig. Baie mense het met my paaie gekruis in hierdie 8 jaar wat ek bedieningswerk vir die Here doen. En dit was my opdrag. Dit begin by om die evangelie oop te breek, te verkondig, te versprei, die saad te saai soos die Here dit op my hart lê. En daar waar mense die besluit te maak om hulle harte daar vir Jesus Christus te gee, soos julle ook sien wat die persoon daar doen, dan sal jy sien daar is trappe wat van daar af beweeg. Nou dit is die pad, jou wandelspad saam met die Here. En dit is harde werk, jy sal sien al die pad tot heel bo, daar teen die berg op sal jy sien, is alles opdraanis tot daar waar jy die kroon ontvang, wat jy deel word van God se koninkryk. Nou in hierdie wandelspad, wat jy stap, sal jy sien dat daar 'n paar bru is, 'n paar bru is wat jy oorstap, en dit is maar die beproewings en verdrukking wat jy ook maar deurgaan. Partykeer gaan jy deur die vuur, partykeer gaan jy deur strome water, maar as jy in die Here vashou en geloof, sal niks doen nie. Verstaan jy, die woord sê geen wapen sal teen jou gesmee word, geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Ja, beproewings en verdrukking sal daar wel wees, maar as jy die hand van God vashou in geloof en jy is getrou en gehoorsaam aan sy evangelie, sal jy daai berg saam met hom stap en hy gaan jou die geestelike en vleeslike krag gee om suksesvol te wees in die roete wat jy volg tot jou bo daar op die berg. So dis 'n opdraande stryd. Dit is nie 'n maklike pad nie. As jy kyk na daai groot prentjie, jy moet daai prentjie groot maak, kan jy alles verstaan wat ek nou aan jou verduidelik. Nou jy sal verder sien. As jy met daai paadjie aangaan, sal jy verder sien, daar aan die kant sal jy sien is daar bru ook, bru wat oorgaan na die ander kante toe. Jy sal sien daar so 'n kloof daar, jy sal sien daar's een of twee bru wat jy van die regterkant af weer kan teruggaan en dit is die keuse wat gestel word aan elke lewe persoon wat met my paai kry. Baie mense dien die Here vir 'n week of vir 2 of vir 3 maande of hulle dien die Here vir 'n jaar en ek lewe nie saam met hulle. Ek weet nie hoe hulle lewe nie, hoe hulle met ander mense praat, hoe hulle ander mense behandel nie en of jy getrou en gehoorsaam is aan die woord en baie kere omdat hierdie 'n opdraande pad is,
val baie mense terug en verkies hulle om weer terug te val in die wêreld en dit waar daai bru wat julle daar sien wat oor die kloof loop. Dit is wat gebeur. Baie mense sak uit. Hulle kom nie tot daar teen die opdraande tot by die berg. Hulle begin moeg raak in die wedloop wat hulle stap en dan val hulle oor of hulle val terug in die wêreld in. En dit is outomaties wat die Here ook wil ek moet vir julle verduidelik wat dit aanbetref. Dis hoekom daai bru daar is. Nou as ons teruggaan weer eens by die keuses wat daar is, waar hierdie video begin het, as ons kyk na die prentjie, sal jy sien dat daar 'n absolute groot, hoe kan ek sê, 'n poort is of 'n deur is wat sommer vir jou daar welkom heet. Nou, dit is nou die roete van die wêreld. Dit is nou wat nou alles lekker is vir die wêreld. Dit is waar die meeste van ons wat regtig opreg is en wat die Here aanbid en dien met 'n opregte hart en wat hom bitterlik liefhet. Ons weet van waar af ons kom en die woord sê ons die ou is verby, die nuwe het gekom en dan lewe jy weg van daai tipe leefstyl. Maar ja, daai deur, as jy deur daai kanaal gaan, baie van ons op die oomblik goddelose mense, mense wat heidene is, mense wat nie glo in Jesus Christus en dan ook die hipokrit, die skynheilig is, hulle lewe natuurlik in op hierdie kanaal. Verstaan jy nou baie belangrik. Daar sal jy sien, daar's alles wat lekker is. 7 dae 'n week kan jy maak wat jy wil. Daai mense respekteer nie God se Sabbatdag nie. Daar word rondgehoer en rondgeslaap, daar word gesteel, daar word verkragt, daar word vermoor, daar word op enige wyse mense ingedoen om op ander te trap om bo uit te kom. En vertel die wêreld, alles wat sleg is in die wêreld word natuurlik op daai roete wat jy daar volg natuurlik goed gepraat. Verstaan jy? Om die waarheid sê, daai roete as jy daai pad stap, het jy in elk geval is God die deel van jou keuse, van jou besluit in die lewe nie. Dis spesifiek wat ons sien. As jy met daai paadjie, daai welkom hek gaan en jy loop die pad, sal jy sien dis eintlik 'n baie baie maklike roete om te volg as die pad wat na die koninkryk van God toe stap. En jy sal sien baie mense is op daai weg, want die woord sê ook baie, weet die poort wat na die verderf toe lei is breed en daar gaan baie mense daar, maar die poort wat na die ewige lewe toe lei is dun en smal en min mense gaan daarin. En dis wat julle hier sien. Julle sien hoeveel mense, wat is die verskil tussen die mense wat op die groot breë weg beweeg en dan sien jy die mense wat op die smal pad beweeg. En dis hoekom daai selfde mense wat op daai roete beweeg, jy sal sien as jy met daai roete ver vooruit gaan, sal jy ook sien dat daar is die vuur. Dit is nou waar die hel op die einde van die dag is, wat jy jou eie keuse en besluite maak op die einde van die dag. As jy met jou lewenswyse op aarde wil dobbel en van God se genade 'n grap maak en van Jesus se kruisdood te bespot te maak, dan gaan jy natuurlik ook 'n prys daarvoor betaal. En dit is wat hierdie roete, die wêreldse roete so lekker maak. Jy sal sien baie mense, dit is soos visse in 'n rivier, baie hou daarvan om daai roete te swem wat almal doen dit, maar op die einde van die dag, dis hoekom God se woord daar is, want hy is ons kompas. Hy is ons fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. En dis hoekom die woord ook sê God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Nou jy sal sien daai selfde bru wat jy kan as jy 'n Christenkind van God is, terugval in die wêreld en daai selfde bru is ook daar vir elkeen wat op hierdie roete volg om hulle lewens te draai en terug te draai na die Here toe. En daar's nie shortcuts na die koninkryk van God toe nie. Jy moet teruggaan na die roete toe waar jy ingekom het. Daar by die welkom hek moet jy inkom en dan moet jy van voor af deur die klein poort gaan. Jy moet van voor af jou lewe by Jesus Christus bekeer en dan moet jy die roete stap. Dis nie altyd 'n maklike roete nie, maar weet jy wat, op die einde van die dag die prys wat jy gaan ontvang, die kroon, die ewige lewe, dit is die grootste prys wat daar is. Daar's niks groter geskenk wat jy van God kan ontvang behalwe dit nie. Nou waar ek in die waar God my gebruik vir al in my bediening, is God gebruik my om mense natuurlik na die noupoort toe te vat en laat hulle keuses, ek verkondig die woord en baie mense te keuses staan hulle voor, gaan hulle in die wêreld bly of gaan hulle vir Jesus Christus aanneem en dan gaan hulle deur daai noupoort in. Hulle gee hulle harte vir die Here en dan's my werk op elke dag om daai mense te bemoedig, te ondersteun, met wysheid te bedien, tig te regwys en te vermaan en natuurlik by mekaar te staan. Vertel die woord as een dit lei almal saam en ons is tog deel van die een liggaam van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. So daai liefde, daai ondersteuning, daai tigte regwysing en vermaning, ons moet praat. Vertel jy bedien mekaar met liefde, nie met blindheid nie. Dis wat belangrik is want op die einde van die dag moet jy op daai roete stap en jy moet ondersteuning want dit is nie maklik daar nie want veral op daai kanale is daar baie gate wat vir jou gegrou word en Satan is baie aktief betrokke in hierdie
kanaal wat hy wil jou teruggee in die wêreld, baie baie belangrik. Nou die Here gebruik my baie baie kragtig op hierdie gebied en dan natuurlik daai eenste bru wat mense gebruik om soms terug in die wêreld te val, daar by daai kloof. As jy daai bru daai kant as jy verder opkyk, as jy daai prentjie groot maak, daai selfde bru gebruik ek wat die Here my soms instuur in die wêreld en om mense wat op die wêreldse roete is, terug te bring en terug te trek na die koninkryk van God. So baie kere beweeg ek in die wêreld en ek raak soos mense om hulle te wen vir die koninkryk van God. Ek pas by hulle aan, ek hou myself nie hoog heilig en dink ek is beter as ander mense en weet jy wat, ek wil oordeel straffe vir geld en ek wil besluit wie gaan hemel toe en wie nie. Nee, partykeer stuur die Here my oor daai brug en hy stuur my in die wêreld in en ek kan saam met enige persoon in 'n groot huis slaap of in 'n plakkerskamp slaap of hy kan my in enige posisie inplaas. Wat ek saam met die grootste sondaars, hoe kan ek sê, in aanraking kom, wat ek die evangelie verkondig en vir hulle wys, maar weet jy wat, ek kan op enige gebied, op enige persoon in die oog kyk, maak nie saak hoe ryk hy is nie, maak nie saak hoe arm hy is nie, maak nie saak hoe sleg hy is nie, hoe goed hy is nie, hoe ryk hy is, dit maak nie saak, die Here kan my op enige van hierdie gebiede, kan die Here my gebruik, en dit is maar, kort weg om vir julle met hierdie prentjie te verduidelik hoe die Here my gebruik en wat ek vir hom doen hier buite en vir my is dit 'n absolute eer en voorreg om dit wel vir die Here te doen. Dis harde werk, julle sal sien veral daar aan die regterkantste roete as jy daai berg begin klim veral na jou einde toe, dan raak dit baie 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 moeilik want die vyand alles hier buite gaan oor siele. En Satan sal enige situasie uitbuit of misbruik om jou tot 'n val te bring. En dit is waar die evangelie, die woord van God, 'n absolute groot rol in jou lewe. Die stem van God het 'n kritieke rol wat hy in jou lewe speel. En ek sê altyd, as jou stem stil is, as jou bybel, jou fondament, riglyn en kompas, alles wat jy wil weet, elke vraag wat jy op jou hart het, sal jy die antwoord in die bybel kry. En dit is maar kortweg net om vinnig vir julle op te som, hoe my bediening lyk, waarvoor die Here my opgeroep het, en ja, dis lekker om dit vandag ook op so 'n manier met julle te deel. Hierdie getuienis is my eie persoonlike ervaring in die 8 jaar van bedieningswerk wat ek vir die Here doen. In my eerste 2 jaar van my bediening het alles gegaan oor opleiding. My eerste 2 jaar, daar het die Here my geleer om demone uit te dryf, berading te doen, genesing. God het die woord van wysheid vir my oopgebreek en so het ek dit ook verkondig buitekant toe. Ek het huise skoongemaak, persele gesalf, huisbesoek gedoen en so voort. Ek wil vir almal weer eens uitnooi vandag om na my leerstelling, beproewings en verdrukking, alles wat jy moet weet, te gaan kyk. Dis 'n baie kragtige leerstelling, baie wysheid wat ek daar deel. Dan sal julle besef dat om 'n Christen te wees is nie grappies nie. Die geestesriem is nie 'n speelplek nie. Alles gaan oor gehoorsaamheid en opofferings. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval. Op die 11de Maart 2016 verloor ek 'n broer in die Here Jesus Christus wat my baie na in die hart gelê het. 'n Broer wat ek in enige geestesoorlog kon oproep en vertrou het. 'n Man wat sterk was in die geloof en wat die Here met sy hele hart, sy hele siel, sy hele verstand met al sy krag gedien en liefgehad het. Hy was een van miljoene mense wat hulle lewens aan kanker verloor het, maar sy verhaal getuig van soveel meer egtheid, deurbraak en krag in ons geloof. Hierdie man was in die hospitaal deur die Here aangestel om na my toe te kom vir bevryding. Dit was ook so deur die Heilige Gees aan my bevestig en geopenbaar. Na die man se bevryding op die 17de van die 12de 2015 het ek die woord ontvang dat alles volgens God se wil geskied het. Dit is volbring. Die man was volkome genees in Jesus Christus se kosbare naam. Die Here het vir my geleer dat genesing geestelik, vleeslik en verstandelik kan plaasvind. God is totaal en al in beheer oor lewe en dood. God het hom geestelik genees. Op die 11de Februarie 2016 sit God my op 'n 40 dae vas en direk na daardie vas het die Here my op nog 'n 40 dae vas gesit. Op die 15de Maart 2016 het my stem van die Heilige Gees stil geraak. God het my in 'n tydperk ingeplaas. Nou God het dadelik my vrou ook vir my gee as vertroueling en raadgewer in my bediening en God het my kom leer hoe belangrik die een liggaam van Christus werklik is. Verstaan jy, die bruid van Jesus volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31.
Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons vorm almal deel van die een liggaam van Christus. Ons het almal mekaar nodig hier buite. Jy kan nie alleen beweeg of funksioneer nie. Nie eers Jesus Christus het dit gedoen nie. Tot vandag toe, Februarie 2022, is ek nog steeds in hierdie tydperk. Ja, vir amper 6 jaar later, 70 maande is ek nog steeds in hierdie tydperk. My liewe broer en suster, as ons kyk na 'n man soos Job in die Bybel, daar was ook geen tyd aan Job se beproewingstydperk gekoppel nie. Tyd is totaal en al in die Here se hande. Met alles is daar 'n doel en 'n rede. Ons hoef nie altyd alles te weet nie. Paulus skryf vir ons in die volgende, skryf die volgende in sy briewe in Kolossense 1 vers 24 en 25. Ek is nou bly oor al die lyding wat ek ter wille van julle moet verduur. Want die vervolging van Christus het nog nie geëindig nie. Ek verduur my deel daarvan ter wille van sy liggaam, die kerk, waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die opdrag wat God my gegee het om sy woord te ten volle aan julle bekend te maak. In 2 Timoteus 2 vers 24 tot 26 skryf hy: "'n dienaar van die Here moenie risie maak nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelikheid moet hy sy teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nigtere insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duiwel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam." Oom Angus Baggin praat ook altyd van die school of life, die skool van die lewe. Jy gaan deur 'n smeltkroes, my liewe broer en suster. Deur beproewings en verdrukking maak God jou sterker. Jou geloof word getoets. Soos goud word jy gelouter. Dit is nie altyd maklik nie, ek moet dit eerlik erken. Baie mense mis die erns van my roeping, van my salwing wat ek van God ontvang het, totaal en al. Hulle verstaan nie altyd die profeseë wat gespreek is deur vorige profete, soos byvoorbeeld oom Siener van Rensburg wat voor ons op aarde gestap het nie. Net soos baie mense ook nie die koms van Elia, die Johannes die Doper, verstaan het wat deur die klein profeet Maleagi profeteer is nie. Mense verstaan nie die opdrag wat ek van God ontvang het nie. Net soos baie ook hierdie opdrag van Johannes die Doper verstaan het nie. Ons hoofdoel op aarde is om mense tot volle inkeer te bring. Wedergeboorte, reiniging, heiligmaking is alles 'n kritieke stap in enige opregte Christen se lewe. Die bruid van Jesus is nie vlekkeloos nie. Baie Christen is vasgevang in die ketting van sondes. Hulle slawe van die sondes in hulle lewens, hulle slawe van Satan. Bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Ons werk is om mense te leer van sondes. Wat is sonde? Hoe kom jy vry van sonde? Dit is die hoofdoel van my roeping op aarde. In my laaste 2 jaar van die bediening het God my kom leer van die eie ek. Ek het van die grootste aanvalle, emosies, beproewings en verdrukking op my lewe ervaar en beleef. Die eie ek is 'n baie groter vyand as Satan hier buite, want jou gees is sterk, maar jou vlees is swak. Almal het voete van klei, niemand van ons is perfek nie. Hoogmoed is amper soos godslastering. Jy kan jou ewige saligheid saam met die Here daardeur verloor. Voorbeelde, ek wil graag voorbeelde gee van eie ek manifestasies. Eva, sy eie ek het vir Adam verlei om van die verbode vrugte te eet. Satan het die saaitjie geplant. Eva het dit nat gelei. Satan het net meer hout en petrol op die vuur kom gooi. Moses, sy eie ek, het die rots geslaan. Hy het nooit die beloofde land ingegaan nie. Dit het hy gedoen natuurlik oor frustrasie en moedeloosheid. Jonah is deur 'n walvis ingesluk, alles deur sy eie hardkoppigheid. Saul se koningskap is van hom afgeskeer deur ongehoorsaamheid. Dawid se sondes het en verval het vir Satan die reg gegee om vir God binne sy troonkamer te laster. Alles deel van sy eie ek. As ons kyk na Judas Iskariot, sy eie ek het vir Jesus vir 30 silwer muntstukke verraai. Eers na Judas Iskariot die vergadering met die priesterhoofde, het Satan in hom ingevaar. Simon Petrus het sy eie ek het vir Jesus 3 maal verloon.
Alles van die eie ek, luister mooi, alles van die eie ek gaan oor jou eie koninkryk. Dit het absoluut niks met Godse koninkryk uit te waai nie. Hoor jy wat ek sê? Die woord sê, weet julle nie julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is, wat deur die mens as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Hierdie diep, kort, maar kragtige woorde, wat, vertaal, hierdie is diep en kort en kragtige woorde, wat nog nie hulle volle potensiaal binne Godse kerk gevind het nie. Ek wil dit weer sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis 'n lyn wat deur God homself in die Bybel getrek word. Hierdie is diep, kort, maar kragtige woorde, wat nog nie sy volle potensiaal binne ons kerke gevind het nie. Mense, Christene, verstaan nie die erns van hierdie skrif in God se woord nie. Daar's 'n prys om te betaal, my liewe broer en suster, 'n offer om te gee. Van die dag van jou bekering af gaan dit glad nie meer oor jouself, oor jou begeertes, jou drome, jou uitkyke of planne vir die lewe nie. Alles gaan oor God en sy perfekte wil en plan vir jou lewe. Kom ons kyk vandag na Jesus Christus as rolmodel en as voorbeeld vir almal van ons. Jesus het nie 'n kerk gehad nie. Jesus het nie gemeentelede gehad nie. Jesus het nie salaris getrek nie. Jesus het nie huise of karre gehad nie. Jesus het nie vrouens of kinders gehad nie. Jesus het nie bosplase of strandhuise gehad nie. Jesus het nie geld gehad nie. Ook nie polisse of mediese fondse nie. Jesus was ten volle uitverkoop aan sy hemelse Vader. Hy was ten alle tye gehoorsaam aan sy Vader se opdragte uit die hemel uit. Sy lewe was 'n heilige offer vir God. Net so moet ons ook heilige offer vir God kan wees volgens die woord Romeine 12 vers 1 tot 5. In hierdie week wat verby is, gee God vir my die volgende skrif met sy uitklaring om my woorde aan julle te staaf en te bevestig. Esegiel 45 vers 22 tot 25. Op die paasfees moet die regerder 'n bul as sondeoffer aanbied vir homself en vir die hele volk. Tydens die 7 dae wat die fees duur, moet hy elke dag as brandoffer vir die Here 7 bulle en 7 skaaprame aanbied, almal sonder liggaamsgebrek, en ook nog elke dag 'n bokram as sondeoffer. Verder moet hy as graanoffer by elke bul en elke ram 16 kg meel aanbied en 4 liter olie by elke 16 kg meel. Tydens die fees wat op die 15de van die 7de maand begin, moet die regerder 7 dae lank, net soos met die paasfees, ook die sondeoffer, die brandoffer, die graanoffer en die olie aanbied. Nou die betekenis van dit wat ek nou gelees het, die uitleg wat God vir my gee oor daai skrif is die volgende. Ek lees dit vir julle. Ons offers moet volmaak wees. Dit wat jy doen vir die Here, doen dit tot die beste van jou vermoë. Daar is Moses. Hy was ook nie perfek nie. Hy het die rots geslaan, nooit die beloofde land ingegaan nie, en tog het hy saam met Elia op die berg aan Jesus, Petrus, Johannes en Jakobus verskyn. Almal van ons het voete van klei, maar ons moet alles moontlik doen om getrou en gehoorsaam aan God te wees. As God vir jou sê, luister baie mooi, as God vir jou sê jy moenie iets eet nie, dan doen jy dit nie. Alright, as God vir jou sê jy mag nie iets eet nie, dan doen jy dit nie. As God van jou verwag om vir 10 jaar lang binne gevangenskap te sit, dan doen jy dit. Hoor jy wat ek vanaf vir jou sê? Jy moet nooit God se opdrag aan jou bevraagteken nie. Ook nie in opstand kom of rebelleer daarteen nie. Dit kan jou val beteken. Kom ek verduidelik vandag my huidige omstandighede aan julle. Wat ervaar ek as 'n geestelike leier hier buite? Dit is baie belangrik, luister baie mooi. My liewe broer en suster, hierdie werk is nie maklik nie. Ek werk by die hekke van die hel. Ek drink nie koffie en eet koek, susters nie. Ek werk, ek bedien, ek verkondig die woord, ek doen berading, bevryding, ek maak huise skoon. Ek is nie bang om my hande en voete vuil te maak vir die koninkryk van God nie. Daagliks is my lewe 'n offer in God se hande. Elke dag is ek bereid om vir Jesus en sy koninkryk te sterwe.
Ek wou al lank al my bediening toegemaak het, want ek kry geen ondersteuning hier buite nie. As my bediening oor myself gegaan het, was hy al lank al toe gewees. Maar alles gaan oor die Here en sy perfekte wil vir my bediening. Ek kom in opstand teenoor my gevangenskap. Vir 6 jaar lank is ek al 'n gevangenskap by my huis, in my huis 6 jaar lank, 70 maande, 72 maande. In gees is ek vry in die Here Jesus Christus, ja, maar in vlees is ek in gevangenskap by my huis. God beskerm my teen die bose aanvalle van Satan hier buite. Die Satan soek my uit. Hy wil my dood hê. Hy kan deur enige persoon hier buite manifesteer om my uit te haal en my tot 'n val te bring. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Ek verduur van die grootste verwerping hier buite. Vriende, kennisse, familie, medebroers en susters in die Here Jesus Christus, selfs voel ek partykeer selfs van God en van Jesus af. Maar net so verduur God en Jesus ook daagliks die verwerping van tientalle miljoene mense op aarde wat hulle, dit is nou God drie enig, nie erken as skepper van hemel en aarde nie. Mense wat nie die woord van God wil gehoorsaam. Ja, soms voel het of tot Jesus en God jou verwerp het, as jy so lank in gevangenskap sit en jy verstaan nie altyd alles nie, want as dit van ons afhang, wil ons die hele wêreld red. Verstaan jy, ons wil uitgaan, ons wil bedien en aangaan en tog gaan alles oor gehoorsaamheid. Het gaan tog oor God se wil en nie jou wil of Satan se wil nie. Alles gaan oor God se wil. Aanvalle, beproewings en verdrukking kom van alle kante af. Dis wat ek ervaar en beleef in my 8 jaar van bediening. In my gesondheid, my finansies, my seksualiteit, my bedieningswerk vir die Here, gesin, huwelik, kinders, diere, grondgebied en so voort. So Satan val van alle kante af aan om jou te breek en jou tot 'n val te bring. Ek word gehaat deur die wêreld hier buite. Satan val my daagliks deur mense aan. Maak nie saak wie wat is wat hulle is nie. Maak nie saak wat 'n kleur hulle is nie. Maak nie saak waar hulle vandaan kom nie. Ek word daagliks geteister deur gevoelens en emosies soos verwerping, mislukking, twyfel en minderwaardigheid. Alles geestelike aanvalle van Satan af. Soms vervloek ek myself en my omstandighede, net soos Jeremia word die roeping vir my net een te veel. Ek vergelyk myself met ander wat ook in die bedieningswerk van die Here staan. Ek verwerp my roeping, my opdrag van God af. Ek wil nie verder so aangaan of so lewe nie. Nou my liewe broer en suster, deur dit te doen, speel jy 100% in Satan se kraal in. Dit kan jou plek in God se koninkryk kos. Ek het hierdie waardevolle lewenslesse op die harde manier in my lewe geleer. Niemand het dit vir my kom leer nie. Deur dit alles het God my net nog sterker en sterker kom maak. Hy het elke stukkie van my eie ek kom afbreek. Jy kan nie vir God met 'n halwe hart wil dien nie. Baie belangrik, jy gaan nie vir God met 'n halwe hart dien nie. God eis onverdeelde trou aan hom. Jy moet vir God kan loof, eer en prys in goeie en in slegte tye. Jy kan sien dat dit nie maklik is. Dit is nie 'n maklike werk nie. En dis hoekom jou keuse en besluit, jy moet deur God opgeroep wees. Jy moet God se seën en vrug oor jou hê om hierdie pad te kan stap, definitief. In Oktober verlede jaar het ek en my vrou een aand 'n baie ongemaklike en bose ervaring gehad. Ons het van huis verander, ons het getrek en was baie besig met die nuwe huis of waar ons ingetrek het se instandhouding. Ek het geverf en ons het gebou en plaveisel gelê en so voort. En tydens al hierdie veranderinge was my aandag baie verdeeld gewees. Ek was besig met 'n bietjie van alles, as ek dit so kan verduidelik, is 'n bietjie van my bediening en dan natuurlik bietjie van my blad wat ek goedjies opsit en uitstuur en vir die dag van môre. Daar's mos elke dag goed wat ons opsit en dan het ek so bietjie berading gedoen, 'n bietjie ondersteuning, mense wat op my pad kom wat bietjie gebede nodig het of wat bietjie raad of wysheid nodig het. En verder het ek my aangegaan met die onderhoud by die perseel, by die huis waar ons bly. En terwyl my aandag so verdeeld was, het Satan my een aand kom aanval binne my slaapkamer, vir my en my vrou. Ek en my vrou het min of meer dieselfde ervaring gehad, of ervaring beleef, as ek het so kan sê. Alles het met 'n droom begin. Dit was hier by einde Oktober verlede jaar. En weet julle wat, ek het geslaap, ons het normaalweg gaan slaap die aand. En weet julle wat, hier by so kwart oor 12, 20 oor 12,
het my vrou my wakker gemaak en sy sê vir my, sy kan sien dat in my onderbewussyn is daar baie dinge aan die gang, sy kan hoor ek praat en ek maak geluide en ek sê vir haar, ja, ek het 'n verskriklike slegte droom, nagmerrie op die oomblik gehad en ek verduidelik haar, ek sê vir haar dat ek het gedroom hoe ek by een of ander plek was en hoe die mense uitkom, ek kan nie die mense se gesigte sien nie, maar dit lyk soos mense, soos wat ons ook maar enige mens, maar jy kan nie die gesigte sien nie, en hoe die mense, dit was baie swart, hulle gesigte was swart, en hoe hulle wapens uittrek, en natuurlik skiet op my, en hulle probeer my skiet, maar hulle kan my nie raak skiet nie, en later het ek omgedraai, na hom toe, na hulle toe gestap, en sê ek vir hulle sien, julle kan julle nie skiet nie, julle kan my nie raak skiet nie, en op 'n stadium na ek nou lekker gelag en alles het, het ek omgedraai en weggehardloop, daar binne in Johannesburgse strate, en hardloop ek daar in die pikdonker nagte, en op die einde van die dag, dit is toe ek nou wakker gemaak word deur my vrou, en toe ek haar nou klaar vertel het wat ek ervaar en beleef het, toe sê sy vir my, maar weet jy wat, ek is self wakker, want ek het self 'n baie, baie slegte droom, nagmerrie gehad, maar myne was meer demonies van aard, en sy het my nou maar net verduidelik van wat sy ervaar en beleef het van demone wat aanval en messe en bloed en kele wat afgeskuif en allerhande goeders, en op die einde van die dag, terwyl ons nog so praat, dit was omtrent so 11:20. My liewe broer en suster, toe staan Satan binne ons kamer. Ek kan hom nie gesien het nie, maar ek kan het geestelik ervaar beleef, want ek het onderskeiding van gees. En elke liewe haar op my lyf het reg opgestaan en ek het vir my vrou reguit gesê, hier's probleme, die duiwel is hier in ons perseel in ons huis en ek het dadelik oorgegaan na geestelike oorlogvoering toe en dadelik begin die swaard laat swaai in die gees uit my bybel uit vir die Here gebid, uit die bybel uit begin verse weet wat die Here vir ons leer, hoe om geestesoorlogvoering te doen teen die vyand, teen Satan hier buitekant en weet julle wat, ek het 11:20 begin daai oggend en 2 daai oggend toe ek eers klaar wat ek amen sê en ja dis waar wat die woord sê Jakobus 4:7 onderwerp julle aan God weerstaan Satan en hy sal van julle al wegvlug en hy het omtrent weggevlug daar het absoluut niks van hom oorgebly nie natuurlik dan vra ou raak stil en jy ek is helder wakker en ou kon nie eers meer behoorlik slaap van daar af nie en ons bid vir die Here, ek vra vir die Here nou wat het nou gebeur, want my perseel is onder die bloed van Jesus, daar is gevra vir engele binne en buite, ons wapenrustings is aan, ons lewens is reg by die Here en die Here wys vir my, jy moet nooit jou voet van die petrol afhaal nie, jy weet wat, omdat my aandag verdeeld staan, wat ek ook bietjie meer tyd spandeer om die dinge by die huis uitgesorteer te kry, het ek minder tyd begin spandeer in my bediening, in bybel lees en bid en om gefokus te wees in die werk wat ek vir die Here doen, en daar die Here eindelijk vir my gewys, hoe meer jy in die wêreld inleef, of in die wêreld aandag gee, iets moet breek, iets moet wegbreek, of pad gee, verstaan jy, dit is maar soos een skaal, daar moet 'n balans in jou lewe wees, as jy te veel in die wêreld is, en te veel aandag aan die wêreld gee, dan hang die skaal oor na die wêreld toe, en natuurlik lewe jy verder weg van die Here af, van jou bediening af, van jou visie af, van jou bediening en jou salwing wat God jou opgeroep het, veral die wat opgeroep is, maar weet jy wat, as jy baie tyd saam met die Here spandeer, totaal en al uit die wêreld uit beweeg, en jou oog gefokus hou op Jesus Christus en op sy koninkryk, soos Kolossense 3:2-4 ons lees, dan kan die vyand, daar is nie een skuif deur vir hom oop, om enigszins te kan dink, om in een skreefje in te beweeg, en jou te probeer ontkant vang, en ek kan vanaf jy sê, ja die Here sê, hy het toegestaan, hy het toegelaat met die doel en die rede, ook om vir my te wys, dat hy wil my attent maak, om te besef en weet, dat die Satan soek my uit, en daar waar ek my voet enigszins van die petra afhaal, dit is waar Satan wacht vir my, hy en sy bose magte, om my natuurlijk te probeer, totaal en al tot te val bring, dat ek vir julle sê, die Here wys vir my dagliks in die woord van God, hoe soek Satan redes om my aan te kla in die troonkamer van die Here, maar hy kom nie reg nie, en hy kan probeer aanval, of het geestelik is, wat hy my geestelik aanval, en of hy my vleeslik probeer mense aanval, of het nou familie is, of het my gesin is, of het my ouers is, of het familie is, kennisse, vyande, maak nie saak,
deur wie hy probeer aanval nie. Op die einde van die dag het die Here my nog altyd oorwinning en deurbraak gegee oor my vyand, en ek prys hom daaroor. Maar ek het gevoel ek wil dit met julle deel sodat julle kan besef en weet God kan soms sekere goed toestaan en toelaat. En ek vir jou sê dit is 'n absolute Dit is nie 'n lekker ervaring nie. Dit is 'n baie groot ongemaklikheid as jy so onkant gevang word. En dit wys die Here, jy moet opreg wees soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam wees teen hierdie bose aanvalle van die vyand hier buite. En so leer die Here ons, so hou hy ons op die punte van ons toon, as ek het so kan sê. En weet jy wat, daarna het ek net weer gefokus gekom. Ek het ook besef in my hart dat die duivel wil hê, jy moet heeltemal visie verloor. Jy moet te veel besig raak met enigiets anders behalwe bybel lees, of enigiets anders behalwe bid, of enigiets anders behalwe berading doen, of jou bediening doen, en luister wat die Here sê, wat jy onderwerpe doen, en leerstellings maak, en video's maak. Dit is hoe die duivel werk, en ja, die Here het vir my nou maar net een wake-up call daar gegee, as ek het so kan sê, en ek is die Here ewig dankbaar. Ek het lekker geslaap, vir die Here sê, Here, jou bybel sê, Psalms 121, ek sla my oop na die berge, waar kom my hulp vandaan? Die Here sê, my hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het, en die Bybel sê daar hard en duidelik, dat God sluimer nie in nie, en hy slaap, en ek sê vir Here, baie, baie dankie, ek weet ek kan nou gaan slaap, want my God sluimer nie in en hy slaap nie, en die woord sê, oor die grondgebied van een regverdige sal een goddelose nie sy voete sit nie, jy sal lekker slaap, misdaad sal jou nie tref, en al die lof en eer kom die Here toe, maar ja, dit druk op my hart, om het vir julle vandag bietjie te verduidelik, sodat julle ook weet, dat dit nie maanskyn en rose is om in hierdie bediening te staan nie. Ons vyand is direk Satan en sy bose magte. Jy beklei 'n onsigbare vyand, 'n onsigbare vyand wat vir God ken, 'n vyand wat in die hemel was. Hy ken vir God, hy weet hoe lyk dinge in die hemel, en hy het homself so arrogant geag om teenoor God in opstand en hoogmoed te kom. Hy wou nie onder God se gesag knie gebuig het nie, en Vader het hom natuurlik met 1/3 van die engele uit die hemel uitgewerp, soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. Ek sê altyd mense, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, dan sê jy vir my nie koort, ek kan hom nie sien, dan sê ek vir hom net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe, en dis is hoekom die woord sê in Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerke van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. Ja, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en dis hoekom die woord ook sê in 2 Korintiërs 10 vers 3-5, ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklein nie met aardse wapens nie. My liewe broer en suster, as jy melk drink in jou geloof en nie vleis het in jou geloof, jy gaan nie altyd al hierdie dinge verstaan nie. Maar mag die Here jou seën deur hierdie leerstelling vandag, jou seën met wysheid en insig en kennis, en mag die Here jou oprig, 'n kroon op jou kop plaas, jou diensbaar en bruikbaar maak vir sy werk. Mag hy jou aan die hand lei, dat jy die sout van die aarde sal wees, en natuurlik jou lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn aan hierdie donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Ons prys die Here, ek wil dit graag hierdie droom met julle gedeel. Dankie vir die luister. Ons Nergens in die Bybel sê God vir ons dat het makkelijk sal gaan nie. Kyk wat het met Jesus gebeur. Hy is ons rolmodel. Hy is gekruisig. Kyk wat het met Judas Iskariot gebeur. Hy is deur Satan mislei, misbruik en met gierigheid beïnvloed en tot 'n val gebring. Kyk wat het met Simon Petrus gebeur. Hy is deur vrees gedwing om 3 maal vir Jesus Christus te verloon. Kyk wat het met Stefanus gebeur. Hy is gestenig. Kyk wat het met Jakobus gebeur. Hy is met die swaard doodgemaak. Kyk wat het met Paulus gebeur. Hy is geslaan, gehaat, vervloek, met klippe gegooi en in die tronk gegooi en tot die dood toe vervolg vir sy geloof in Jesus Christus. Paulus sê self vir ons die volgende in God se woord. 2 Korintiërs 11 vers 23-32. Ek lees dit vir julle, luister mooi. Ek het harder gewerk. Ek was meer in die tronk, ek is meer dikwels geslaan, ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houe gekry, 3 maal het ek lyfstraf gekry, en 1 maal is ek met klippe gegooi, 3 maal het ek skibreek gelei, en 1 maal het ek dag en nag in die hoopsee deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van volksgenoot en gevare van heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op see en gevare onder valsbroers. Daar was vir my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap,
dikwels honger en dors, en dikwels was ek sonder kos, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek asof ek self ook swak is. As iemand in sonde val, voel ek asof ek ook deur die vuur gaan. As daar dan geroem moet word, sal ek roem, maar dan oor my swakhede. Die God en die Vader van die Here Jesus weet dat ek nie lieg nie. Aan hom kom die lof toe tot in ewigheid. My liewe broer en suster, kyk na hierdie man se lewe. Nêrens in die woord sal jy lees dat dit met hom maklik of goed gegaan het nie. Hy is hel op aarde deur vir sy geloof. Hy het alles opgeoffer, sy hele lewe vir God. Daar's 'n prys om te betaal. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Dis absoluut die waarheid. Hier's weer eens 'n bevestiging van God aan my, dat ek 'n gesant in boeie vir hom is. Alles ter wille van Jesus Christus se evangelie. Hierdie skrif het ek gekry op die 21ste van die eerste maand 2022, Efesiërs 6:20. Ter wille van hierdie evangelie is ek, is Koert, 'n gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig soos dit my opgelê is. Job 23:14, gee die Here vir my, wat hy oor my besluit het, sal hy doen, wat sy planne met my ook al is. Hier is 'n ware opsomming van my lewe as bedienaar van God se koninkryk. Dis hoe ek het opsom, die 8 jaar van bedieningswerk vir die Here, of sal ek sê die laaste 6 jaar van my lewe. 1 Korintiërs 4 vers 9 tot 13, dis absoluut die waarheid. Dit lyk vir my God het aan ons, die apostels, die laaste plek in die ry gegee, asof ons mense is wat tot die dood in die arena veroordeel is. Ons het die skouspel geword vir die wêreld, vir engele sowel as vir die mense. Ons is dwaas ter wille van Christus, julle is verstandig in Christus. Ons is swak, julle is sterk. Julle geniet aansien, ons word verag. Tot op hierdie oomblik ly ons honger en dors. Ons is armoedig, aangetrek en word mishandel. Ons swerf rond en werk hard met ons eie hande. Ons word uitgeskel en ons antwoord met seëninge. Ons word vervolg en ons verdra dit. Ons word beledig en ons bly vriendelik. Ons het die uitvaagsels van die wêreld, die skuim van die samelewing geword, en dit is nou nog so. Dis absoluut die waarheid. Net soos Jeremia sit ek my saak in die Here se hande, net soos hy, Jeremia. God ken my hart. Soms voel ek soos Jeremia. In hierdie week wat verby is, gee God vir my hierdie baie spesiale, maar ook baie belangrike uitklaring op Jeremia se skrif in my Bybelstudie. Jeremia skryf die volgende: ek gee my saak in u hande oor, soos ek ook my saak aan die Here se hand oorgee. Hoor hierdie woord, Jeremia 20 vers 7 tot 12. U het my mislei, Here, en ek het my laat mislei. U was te sterk vir my, u het gewen. Ek word heeldag uitgelag, almal spot met my. Elke keer as ek my mond oopmaak, moet ek skree, moet ek roep. Daar is geweld, daar is verdrukking. Om die woord van die Here te moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting heel dag deur. En wanneer ek dink, ek sal my aan hom nie steer nie en nie meer in sy naam praat nie, dan word dit in my soos 'n vuur wat brand en waarvan ek nie kan loskom nie. Ek is moeg van weerstand bied daarteen. Ek kan nie meer nie. Ek hoor almal fluister, angs van alle kante sê dit. Kom ons sê vir die koning wat Jeremia sê, selfs my vriende wag dat ek tot 'n val kom. Hulle sê miskien loop hy in die val en dan kan ons hom bykom en ons op hom wreek. Maar u is by my, Here, en u is magtig en sterk. Dit is die wat my vervolg wat sal val. Hulle sal nie wen nie. Hulle sal teleurgesteld staan, want hulle sal nie in hulle doel slaag nie. Die skande van hulle nederlaag sal nooit vergeet word nie. Here Almagtige, u oordeel is reg. U sien raak wat diep in die mens is. Laat my sien hoe u my vyande straf, want ek gee my saak in u hande oor. God se uitleg aan my oor hierdie skrif wat ek nou vir julle gelees het, was die volgende: die Here verstaan hoe ek voel. Niemand wat vir hom gewerk het, het dit maklik gehad nie. Baie belangrik, ek wil dit weer sê, luister mooi. Die Here verstaan hoe ek voel. Niemand wat vir hom gewerk het, het dit maklik gehad nie.
In die week het ek met 'n familie saamgewerk wat deur 'n ongevraagde, onbeplande krisis geraak is. Weereens het die eie ek 'n ongelooflike groot rol gespeel vir soveel oneenigheid, twis en verdeeldheid. Dis absoluut die waarheid. Elkeen het sy eie hardkoppige uitkyk en opinie oor die krisis wat hulle in die gesig staar. Die Satan hoef absoluut niks te doen nie. Dit was so lagwekkend. Die Satan hoef absoluut niks te doen nie, want hulle doen alles aan hulle self. Hulle maak nie vir God deel van hulle besluite en keuses nie. En hierdie is mense wat almal Christen is. Verstaan my punt mooi. Hulle is almal Christen, maar hulle volg almal hulle eie kop. Hulle maak God nie deel van daai besluite nie. Almal maak net hulle eie afleidings en gevolgtrekkings van die saak. So word baie families, my liewe broer en suster, in gesinne en huwelike uitmekaar uitgeruk en geskeer sonder dat Satan 'n vinger hoef te verroer. Dis absoluut waarheid. Al wat Satan soms doen, hy gooi net meer hout en petrol op die vuur. Hy geniet dit. Hy wys en 'n kalm antwoord het 'n baie beter uitwerking op 'n saak. Hoor julle wat ek sê? 'N wys en 'n kalm antwoord het 'n baie beter uitwerking op die saak. Ons moet altyd met wysheid, met volwassenheid en met respek vir mekaar kan optree. Elkeen moet 'n geleentheid kry om hulle harte op die tafel te sit. Van daar af moet die beste idee of opinie gevolg en aanvaar word. Alles met die hulp van die Heilige Gees natuurlik. Gebed is baie belangrik oor enige saak. Gebed. Almal is Christene. Almal gaan hemel toe tot daar waar die plaas vir hulle begin warm word. Dan kom die ware klere uit. Dan begin die kaf van die koring geskei word. Dis absoluut, absoluut die waarheid. In nog 'n geval het ek die voorreg gehad om met 'n man te werk wat al diep in sy geseënde jare is. Hy is oud en bly nog alleen, ongetroud. Die eie ek in sy lewe is sy heel grootste vyand op die oomblik. Dis absoluut die waarheid. Hoe kan ek sê, sekere dinge wat hy doen, hy stamp byvoorbeeld sy kar, hy is al so oud, hy stamp sy kar, hy eet nie reg nie, hy eet nie gesond nie, hy misbruik medikasie en is verslaaf aan pille, geld raak uit sy rekening uit weg, of het nou diefstal is en of het pleinweg net achterloosig is, weet ek nie, dit kan wees dat hy as hy onder verslaaf of wanneer hy onder bedwelm is, dat hy dubbele betalings doen, of dat hy miskien iemand, omdat hy oud is, wat iemand daai swakheid in hom misbruik en nou geld, sy pinkodes en alles gevat het en nou geld op 'n weekliks of maandelikse basis uit sy rekening uitsteel. Hy val daagliks en maak homself seer. Hy lewe slordig. Hy lewe soos 'n kluisenaar. Hy wil nie sy probleme onder mense se weet, hy wil nie sy probleme ander mense se probleme maak nie. Dis die uitkyke wat hulle het en hy hou vas aan sy onafhanklikheid. Verstaan jy, dit is waaraan baie ou mense vashou, aan hulle onafhanklikheid. Hy lewe in ontkenning en besef nie die risiko van sy hardkoppige optredes nie. Sy gesondheid verswak en hy benadeel net homself. Hy is op die einde van die dag vir sy eie val verantwoordelik, definitief. En nog 'n voorbeeld wat ek vir julle wil gee, almal, die meeste van julle het die vroutjie wat sy getuienis na die 16 maande wat sy na bevryding is, die getuienis wat sy uitgestuur het en wat sy gedeel het, wat sy ervaar en beleef het, daai getuienis het God vir my toestemming gegee om uit te stuur en vir almal deur. Ek weet nie wie het almal dit geluister, maar as jy dit nog nie geluister het, is jy welkom. Dit is oral op Facebook en op my YouTube kanale alles beskikbaar. Maar in die getuienis het die vrou haar hart gedeel met hoe sy dit ervaar het, die bevryding en toe sy tot volle inkeer kom het en sy te getuienis gaan lewer en alles stappie vir stappie aan die publiek verduidelik en ja, God het toestemming gee, sy het my ook toestemming gee om natuurlik daai testament, daai leerstelling of daai getuienis uit te kan stuur hier buite, maar daai meisiekind op die oomblik, haar heel grootste fout of probleem of aanslag is die eie ek op die oomblik. Sy het 'n verwoede aanval wat sy in striweling is, dat sy in 'n geveg is met haar eie ek, want die eie ek sê jy moet noord gaan en God sê jy moet oos gaan, en partykeer kom jy in opstand, daai eie ek teenoor wie jy is, wat jou toestand is, wat jou uitkyk op die lewe, maak jy meer saak, jy alles gaan oor God, en om daai vrede te vind, dit is waar sy heidiglik, dis haar oorlog wat sy tans deur is, en ek bid baie vir, en ek bid vir jy, en ek vertrou die Here, dat die Here haar die nodige wysheid, insig, kennis en krag sal gee om dit te oorkom, en dat die Here sal genees, verandering bring en gesond maak, haar hart sal verander en haar die nodige kennis en wysheid te gee, sodat sy
minder sal God word en God meer, soos Johannes die Doper ook gesê het. Nou, God se openbaring aan haar, oor hoogmoed, toe ons daar oor gepraat en gesels het, sy die Heer het vir haar iets geopenbaar, wat vir my eindelijk fantasties is, en ons het gestop by, by Jona aan die walvis, ons allemaal weet dat Jona sy eie kop gevolg het, hy wil nie God se opdrag uitgevoer het nie, en op die einde van die dag, is hy oor die boot gegooi, en hy is dier die walvis ingeslik, hy was 3 dae binnen die walvis, en op die einde dag het hy sy opdrag gaan uitvoer, wat God vir hom gesê het, om te gaan uitvoer, en ons lees ook in Jona 4 vers 4, dat op een stadium was hy kwaad geweest, wat die Heere vir hom sê, jy rede om kwaad te wees, vertel hy, wat die Heere vir hom, omdat hy sy eie kop volg, sy eie hardkoppigheid, het hom gebring tot waar hy is, maar op die einde van die dag, het hierdie einste vrou vir die Heere vra, nou wat gebeur, in 'n geval wat Jona nou weer dit gedoen, kom ons sê hy 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer, wat hy hardkoppig is, wat hy rebelleer teen God, hy wil nie God sy opdragte uitvoer nie, en hy draai sy rug op God, wat sal automaties met Jona gebeur het? En die Heer het vir haar geopenbaar, in baie gevalle sal die Heer dan op die einde van die dag, in plaas van om 'n walvis te stuur om vir Jona te kom inslik, sou die Heer jou moontlik 'n haai gestuur het om hom op te vreet, en op die dag van oordeel sal hy voor God rekenskap moet gee, dit kan natuurlijk ook sy ewige saligheid saam met God, die prys wat hy sou betaal het, hy sou dit verloor het, verstaan jy, dit is wat outomaties sou gebeur het, omdat hy hardkoppig is, en ons weet, hoogmoed, eie ek of trots, dit is die hoofrede hoekom Satan en 1/3 van die engele in elk geval uit die hemel uitgewerp is, so daar is die plek vir eie ek en trots en hoogmoed in Godse koninkryk, en dit is eintlik vir my 'n wonderlike openbaring, wat die Here ook aan ons geopenbare deur haar, en ek is die Here ewig dankbaar vir hy woord en hy wysheid wat sy met my gedeel het. Ek gee graag baie waardevolle raad en wysheid vir elkeen van julle as dit by jou bekering kom. Luister baie, baie mooi, en ek praat met almal, of jy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is, of jy 'n eienaar van 'n kerk is, of jy 'n leraar, wat jy ook al is van 'n kerk, luister mooi. Hierdie is 6 jaar, 8 jaar se ondervinding wat ek geleer het hier buite, en ek is 'n mens, soos 'n gewone mens hier buite, ek het nie gaan leer na skool nie, ek het my Heilige Gees het ek ontvang, in 2013, God het my geseën met wysheid en met fantastiese geestelike gawes en beloftes en gawes wat ek van God ontvang, en ek het begin met my roeping, en God het my opgeroep vir 'n bediening, en op die oomblik het ek deur baie val en opstaan en deur baie, baie lang swem en loop, het ek op die harde manier in my lewe geleer, en God het my gebring tot waar ek vandag is, sodat ek hierdie leerstelling na julle toe kan bring, want hierdie woord van wysheid, dit wat ek ervaring kan niks en niemand van jou wegvat nie. Nou, die eerste punt, identifiseer God se plan vir jou lewe, na jy tot bekering gekom het, verstaan jy, dit is baie, baie belangrijk, jy tot bekering gekom, wat verwag God van jou, jy moet het weet, jy kan nie in die donker rondtuister en rondstap en weet nie wat die richting te gaan, jy moet weet wat God van jou verwag, dan, ondersteuning na jou bekering, en hulp van medegelowiges is kritiek en baie belangrijk, my liewe broer en sister, as jy in die gemeente is, maak nie saak wat die instelling of dominasie jy is nie, as iemand tot bekering kom, het hy ondersteuning nodig van die medebroers en sister, van die gemeente, van wie ook al in beheer het van die kerke, die ondersteuning is vir God kritiek, dit is baie, baie belangrik. Dan, luister baie mooi, ek wil met elke kerk praat, hier is baie belangrik, dit is baie sterk op my hart gelê, hoop vir die wat deur God opgeroep is vir 'n spesifieke doel of salwing. My liewe broer en sister, baie mense kom tot bekering, en baie van hulle is gewone Christen, hulle gaan aan, en hulle word eindelijk maar soos die skape, en God het sy herders, wat hy apostels, en evangeliste, en profete oprig, om vir die type mense te voorsien, en te versorg met woord van wysheid, en saam die familie te bou, die gemeente saam te bou, en maak nie saak wat 'n kerkje is nie, maar op einde van die dag, baie van die mense, baie van die lidmate wat wel tot bekering kom, het bytydsel 'n roeping op hulle lewe, luister elke kerk, elke leraar, luister baie mooi, elke geestelike leier, luister baie mooi, baie van jou bekeerlinge het 'n salwing oor hulle lewe, wat hulle miskien apostels is, of evangeliste is, of profete is,
En dit is baie belang dat die kerke dat dit met die Here staaf en bevestig. En as die Here so iemand in jou kerk opgerig het, hy tot bekering kom en hy is deel van jou kerk, dan moet die persoon beskerm word, hy moet bewaar, hy moet oor gebid word, hy moet gevas word, en ons moet hoor, die gemeente moet hoor, wat moet van die persoon, waar wil God hom gebruik, wil God hom in Afrika instuur, wil God hom gebruik in die plakkerskampe, waar wil God die spesifieke persoon gebruik, wil hom in die gemeente gebruik, wat wil die Here met hom doen, en dit is waar die kerk, die ondersteuning van die een lichaam van Christus, verskriklik belangrik is, die Here leed het baie sterk op my hart, om het vandag vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet te sê, vir elke kerk, vir elke lidmaat, dit is belangrik, julle moet Godse stem kan hoor, julle moet kan weet, wie is profete, wie is evangeliste, wie is apostels, wie is in die bediening opgeroep vir 'n spesifieke doel en rede, wie is ook net die gewone christen en die gewone skape van die dominasie of van die kerklike instelling, verstaan, baie, baie belangrik. Nou, waar bring dit jou as 'n gewone Christen? As jy 'n gewone Christen is, wat verwag God van jou? Luister baie mooi, ek praat met almal hier buite, luister baie mooi. As jy 'n gewone Christen, jy word nie opgeroep vir 'n spesifieke doel en salwing soos ek opgeroep is, of soos om Angus Baggin opgeroep is nie. Wat verwag God van jou, van 'n gewone Christen? Nou, dit is baie, baie belangrik, dat dit, God sien jou met 'n werk, en God sien jou met 'n besigheid, of hy sien jou op 'n plaas, of met 'n goeie besigheid, en die inkomste wat jy daar verdien, moet jy natuurlik in Godse koninkryk in saai, baie belang, nou jou eerste prioriteit, as dit kom by jou tiendes, kom jou ouers toe, die eerste prioriteit is jou ouers, as jou ouers na gekyk is, of hulle lewe nie meer nie, dan kom met jou skoon ouers toe, as hulle na gekyk is, hulle het jou nie nodig, of hulle is klaar, die tydelike met die ewigheid verhou, dan moet jy luister wat die Heilige Gees vir jou sê, dan moet die tiendes na die huis van die Here toe gaan, en dit wat die woord sê, bring jou tiendes na my huis toe, en toets my of ek die venster van die hemel vir jou kan oopmaak, luister baie mooi, baie van ons betaal nie ons tiendes nie, en ons steel van God, dit wat die woord sê, Maleagi vers 3, vers 6 tot 12, die woord sê, die bybel, as jy jouself vandag 'n Christen noem, wat luister wat ek vandag sê, die woord sê, bring jou tiendes na die huis van die Here toe, nie na gift of the givers toe nie, nie na solidariteit toe nie, nie na Afriforum toe, of nie na enige ander geldinstansie of volks eie organisatie toe nie, bring jou tiendes na my huis toe, en toets my of ek die venster van die hemel oor jou sal oopmaak, jy moet jou saad, jou tiendes in vrugbare grond kan insit, en baie belangrik, baie mense sê, man, ek skee nie my geld daar nie, want hulle steel die geld, of hulle spandeer het op hulle self, kom ek vertel julle gou vandag een ding, wat baie, baie belangrik is, as jy die type attitude met jou tiendes het, as die geld al vervloek nog voor het jou sak verlaat het, elke liewe cent wat in jou kerk of in dominasie of instelling ingedien word, wat gegee word, gee die persoon, gee jy, gee die lidmaat met 'n goeie hart, met 'n bedoeling vir Jesus Christus. En elke dominee, elke pastoor, leraar, priester, profeet, elke kerkraad gaan van elke cent rekenskap eis. Die Here gaan rekenskap eis op die dag van oordeel van elke cent wat spandeer word. Ja, ons sal lewe uit die werk van die Here uit, maar God sê vir jou wat mag jy vat en wat mag jy nie vat nie, my liewe broer en suster, as daar R1000 in my privaat rekening inkom, of waar ook al, elke cent het 'n rede hoekom dit inkom, en ek sien dit, hoe God my lei, daai geld het vir dit, ek het een persoon, ek gaan nou nie name noem nie, een persoon wat elke maand R1000 vir my inbetaal in my bediening, en weet jy wat, die R1000, die geld vat ek nie 'n cent van nie, R500 gaan vir 'n weduwee, en die ander R500 gaan na 'n gestremde persoon, 'n geestelik gestremde persoon, wat in 'n ouerhuis bly, dit waarvoor die geld het, dit is voorsiening vir hierdie vir so type mense, dit wat ek ook vir jou sê, die Here sorg en hy kyk na jou, maar jy kan nie net vat en maak met daai fondse en geld het wat jy wil, jy moet jou opdrag van die Here afkry, soos in my geval, ek ken nie salaris nie, ek trek nie salaris, ek ken dit nie, maar weet jy wat, die Here seën my vrou fantasties, en my vrou hou my eintlik aan die lewe, hou ons gesin aan die lewe, want ons is toch, ja, in vlees is ons twee identiteite, maar in gees is ons een, en dit is baie belangrik, jou tiendes is vir God baie belangrik, ek sê altyd vir mense, hoe wil jy God met jou lewe vertrou, as jy God eers met jou tiendes kan vertrou nie, en die ander ding wat ek ook vandag vir jou sê, dat die tiendes is baie, baie belangrik, want weet jy wat,
weduwees en weeskinders en armes en ou mense en die kerk het dit nodig vir die verkondiging van die evangelie en ook om 'n lewe te maak. Ek bedoel, jy werk nie verniet nie, niemand werk verniet nie. Dis my keuse dat ek verniet werk, want ek wil die woord sê dat die ouers moet vir die kinders sorg, nie die kinders vir die ouers nie. Dis my keuse as God my in 'n posisie sit om nie finansies te vat nie en te lewe met dit wat God my gee en dankbaar te is, dit my eie keuse. Ek maak niemand sleg, maar weet wat, ons sal tog 'n lewe ook daai maak as dit regtig moet en God, as God my uitsteel in Popo toe, of hy stuur my val driehoek toe, dan gebruik God hierdie type finansies om jou uit te stuur, want jy moet petrol gooi, jy moet tollekke, jy moet kan eet, jy moet kan oorslaap, en dit is waarvoor die kostes is, en as jy al jou geld vir gift of the giver gee, of vir Afriforum, of vir solidariteit, wel, op die einde van die dag, maak die saak wat jou redes daarvoor is, op die einde van die dag, die Bybel sê, vat jou tiendes na my huis toe, nie na al die ander mense toe wat self probeer God speel, en ek sê dit met baie liefde en respect, hulle het ook 'n lewe, hulle het ook 'n werk, en dit wat hulle doen, glo hulle in hulle harte, doen hulle goed, maar op die einde van die dag, jy kry 'n waarheid en jy kry 'n halwe waarheid, jy kry 'n leen, ons moet by die Bybel hou, as jy jouself 'n Christen noem, is die Bybel jou fondament, riglyn en kompas, en die woord sê, wie karig saai sal karig oes, so baie belangrik, kry jou gedagtes, jou denke reg ingestel, sodat jy dit met 'n opregte hart gee en weet, dat los die oordeel, straf en vergelding vir God, nie vir jou of vir enige ander persoon die buite, nog minder vir Satan, God sal rekenskap eis, en ons het daai fondse nodig om die werk natuurlik hier buite te doen, tot lof en eer van die Here. God se oë is op ons, maar net soos die duiwel se oë ook, en dis hoekom, jy kan nie lang vingers hê, soos Judas Iskariot nie, jy kan nie dit, dan gaan jy jou hande verbrand, definitief. Jy moet, beproewings en verdrukking kan jy maar verwag, ek bedoel, jou geloof sal getoets word, net soos Jesus sal jy ook versoek word, definitief. Lees jou Bybel, bid elke dag, dit is verskriklik belangrik, en dan ook, bid vir mekaar. My liewe broer en sister, dit is baie belangrik, bid vir mekaar. Efesiërs 6 vers 18, bid vir mekaar. En dan natuurlik, jy moet verstaan wat die een liggaam van Christus is, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, ons het mekaar nodig, die woord sê, die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook nie die neus, en 1 Korintiërs 12, 26, as een het lei almal saam, ons is deel van een liggaam, vertaal jy, die bruidegom kon sy bruid haal, vertaal jy, en elke lid van die liggaam speel 'n absolute groot rol hier buite, en dis hoekom ons met mekaar optel, mekaar nader trek aan die Here Jesus Christus, en mekaar nie verder verstoot nie, definitief nie. Dan die stem van God is kritiek, en baie belangrik, alles begin by die stem van God, jy kan nie jou kerk bestuur nie, jy kan nie uitgaan nie, jy kan nie weet wie is apostel, wie is 'n evangelis, wie is 'n profeet, jy kan nie die kerk bestuur sonder die stem van die Heilige Gees, en hoe weet jy dat jy luister na die regte stem, deur in jou gees en jou hart met God te praat, die Satan kan hier buitenkant, kan hy enige iets in my ore influister, hy is hier rondom ons, verstaan jy, maar die Heilige Gees is in ons harte, en dis hoekom jy toets die woord met die woord, jy vraag in gees vir God te vraag, in gees moet jy antwoord kan terug ontvang, dis hoe jy dit onderskei, en dit is hoe jy dit toets, en jy maak 2 keer, 3 keer, 4 keer seker in jou gees en jou hart, en dan sit jy geloof in jou voete, jy gaan uit, en daar sal vrug en seën wees, altyd in jou gees en jou hart met God praat, dis baie belangrik, dis privaat, hier binnenkant het niks en niemand iets te doen nie, vertel jy, Satan weet nie wat hier binnen aangaan nie, nog minder ander mense weet wat hier binnen die hart aangaan nie, dis hoekom jou privaat goed praat jy met die Here, baie baie belangrik, baie van ons dien God met die mond, maar nie met die hart nie, dit is absoluut die waarheid, jy kan na 4 stemme luister, my liewe broer en sister, hierdie wysheid wat ek vir jou gee, na 8 jaar se ondervinding, vandat ek tot bekering gekom het, jy kan na jouself luister, die eie ek, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister, nou jy wil na die stem van die Heilige Gees luister, dis kritiek my liewe broer en sister, as jou stem stil is, is jou Bybel, jou fondament, riglyn en kompas, tot die heilige lewe saam met God, en ook om die ewige koninkryk te kan beerwe, baie baie belang, die Bybel, daar staan geskrywe, Psalms 119 vers 105, die woord is die lamp, wat my die weg wys, die lig op my pad, al jou vrae, jy sal al jou antwoorde in die Bybel kry vir die vrae wat op jou hart is, so as jou stem stil is, is daar 'n doel en 'n rede, partykeer is dit beproewings of verdrukking, daar is meer as genoeg leerstellings op my, op Staan op Jesus se blad en op sy YouTube kanaal, wat dit aan mense kan verduidelik, hoekom daai kanale stil is, maar partykeer gaan jy deur beproewings of verdrukking, en dan is jou Bybel, jou fondament, riglyn en kompas, definitief.
Nou, God het vir hom Derek Prins, baie van ons ken vir hom Derek Prins, hy het nou al die tydelike met die ewigheid verhou, maar God het vir hom gewys wat 'n swakheid hy in homself gehad het. Sy grootste probleem was vleeslikheid, hoogmoed, eie ek. Die Engelse woord vir dit is carnality. Alright, dit beteken die volgende, die kwaliteit of toestand om bloot tydelik of wêrelds te wees, 'n gebrek aan geestelike vitaliteit of volwassenheid, klagtes oor salaris, jaloesie, ambisie vir 'n reputasie en ander forme van vleeslikheid wys hoe min ons bedienaars van die wêreld geskei is. Partykeer doen jy iets vir die Here en jy wil net die reputasie bou. Jy wil die dividende oes. Verstaan jy, jy wil dit sien en ongelukkig as ek kyk na my bediening, jy doen soveel werk, maar ek sien nie my dividende in vlees nie. Ek sien my dividende in gees. God openbaar dat die swaard swaai in die gees en die deure wat oopgebreek word deur die bediening, deur my werk wat ek doen, het 'n absolute groot impak hier buitekant. Dit is lekker. God oordeel straf en vergeld en hy ken die hart van die mens en hy sien ook die insette van elke kind raak hier buite. Jesus het die mens geken, luister baie mooi. Jesus het nooit sy ore aan ander mense uitgeleen. Jesus het nie toegelaat dat mense onder sy vel inklim of hom mislei, verlei en tot 'n val bring nie. Sy oë was ten alle tye op die wenpaal gerig. Dis absoluut die waarheid. Hy wou sy Vader bo alles en almal verheerlik. Vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Daar staan geskrywe, hoor hierdie baie belangrike woord wat God vir my gee. Johannes 2 vers 23 tot 25. Terwyl Jesus vir die viering van die Paasfees in Jerusalem was, het daar baie mense tot geloof in hom gekom, toe hulle die wondertekens sien wat hy doen. Maar hy het hom nie op hulle verlaat nie, omdat hy geweet het hoe hulle almal is. Hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van die mens vertel nie, want hy het self geweet hoe mense is. Baie belangrik, so hy het hom nie deur 'n mens dat mislei nie, hy het nie sy oor uitgeleen nie, glad nie. Onthou, God haat hoogmoed, ek sê dit weer vandag, God haat hoogmoed, dit kan jy gaan lees in Spreuke 6 vers 17, Jakobus 4 vers 6 sê die Here, God weerstaan hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade, 1 Petrus 5 vers 5 sê die Here, en julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees, almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. As jou kerk leeg is, of as jou kerk vol is, kan dit een van drie dinge beteken vandag. Ek weet nie hoe jou kerk lyk, of hy leeg is en of hy vol is, maar dit kan vandag een van drie dinge beteken. Luister baie mooi. Jy is 'n goeie diensknegt, 'n gesalfde, 'n geestelike leier van die Here. God se seën en vrug is oor jou. Dis punt nommer 1. Punt nommer 2, jy is vals, 'n goeie besigheidsman. Jy mislei tientalle mense met 'n halwe waarheid wat jy verkondig. Jy praat wat die mense wil hoor. Jy is verantwoordelik vir baie mense se afvalligheid. As een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat. So jy gaan 'n prys betaal. Dit wat die woord ook sê in Jakobus 3 vers 1, dat nie almal van ons moet leermeester wil weet nie, wat ons gaan anders te beoordeel word, definitief. Dan punt nommer 3, is die tekens van die tye waarin ons lewe, volgens 2 Timoteus 3 vers 4 tot 5. Luister mooi, die tekens van die tye waarin ons lewe. Wat ook al jou siening van jou kerk of jou bediening, luister baie mooi. As die skoen jou pas, trek hom aan. Jy sal nooit weet wat die waarheid is, as jy nie self met God binne jou gees, binne jou hart kan praat nie. Jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor. God se Heilige Gees moet jou ten alle tye lei in waarheid. Dis kritiek, dis baie belangrik. In die tyd toe Jesus op aarde was, was die kerk Jesus se grootste vyand gewees. Vandag nog is die kerk Jesus Christus se grootste vyand. Die eie ek, me, myself and I, die eie ek speel 'n absolute groot rol binne ons kerke. Die Satan het ook ons kerke geïnfiltreer en bring baie twis, skeiding en afgunstigheid tussen gelowiges, veral as dit kom by dwaalleerstellings, godsdienstige reëls en mensgemaakte rituele, definitief. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite. En dit is jy jouself. Die woord waarsku ons in die volgende skrif. Luister mooi, Markus 14:38. Julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak.
Nou, selfverloning is deel van enige oprechte Christen se lewe, selfverloning. Johannes 3:30 sê die woord, hy moet minder word, en ek, wat, hy moet meer word en ek minder, skies, ek die woorde net ongesaai, hy moet meer word en ek minder, so, jy moet afsterf van jouself, sodat God die meeste kan word deur jou, en dan word jy deur die Gees gelei, jy luister wat God, hy stuur jou uit, ek sê altyd vir mense, hoe moet God jou uitstuur, hoe wil jy om deel maak van jou besluite, vertel jy nie hier God se stem kan hoor nie, hoe moet hy jou uitstuur, wat moet hy met jou doen, definitief, en dan in Filippense 1 vers 21, want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my wins, jou hele lewe staan stil by Christus en God begin deur jou werk, hy gebruik jou as 'n vesting om al sy werk te doen hier buite as 'n lopende instrument vir sy koninkryk, dit is nou as God jou ook oproep vir 'n spesifieke doel of salwing, apostel, evangelist, profeet, jy moet jou opdrag van die Here afkry, baie belangrik. Nou hier's woorde van Paulus wat my altyd sal bybly, ek is amper klaar my liewe broers en sister, luister baie mooi, hier's woorde van Paulus wat my altyd sal bybly, en natuurlik ook inspireer, en dit is 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8, ek lees het vir julle, wat my betref, ek word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet, die tyd van my dood is voor die deur, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en tyd volgehou, nou wag die oorwinnaars kroon vir my, die lewe by God, op die dag dat hy weerkom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee, en nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien, na sy koms, is dit die prachtige woorde nie, die eindresultaat, luister hier so my liewe broer en sister, die eindresultaat, vir ongehoorsaamheid, en hoogmoed, en goddeloosheid, luister hier, Openbaring 20, vers 10, vers 14 en vers 15, luister baie mooi, die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is, hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid, toe is die dood en die doderyk in die vuurpoel gegooi, dit is die tweede dood, die vuurpoel, nou luister baie mooi, as daar gevind is dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi, so moet nie jouself blind staar, en dink, weet jy wat, nee, ons het 'n lekker God, ons het 'n genadige God, 'n barmhartige, 'n lekker God, man, hy sal onder my opdragte, die manier hoe ek lewe sal, hy buig, hier sê die woord hart en duidelik, as jou naam nie in die boek van die lewe skryf het, die gaan jy ook in die vuurpoel gegooi word, en dit is natuurlik een van die waarskuwings, definitief, hoor vandag die woord van die Here, luister baie mooi, luister mooi na die woord van die Here, wat die Here op my hart kom leed, Jakobus 2:23, toe is die skrif vervul wat sê, Abraham het in God geglo, en God het hom vry gespreek, en hy is 'n vriend van God genoem. Exodus 33:11, die Here het direct met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Daarna as Moses terugkam toe, maar sy assistent, die jong man Joshua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Nou, wil jy ook 'n vriend van God genoem word? Wil jy 'n vriend van God genoem word? Dan moet jy totaal en al in jouself kan afsterf. Jy moet kan sterf in jouself. Jy moet vir God onvoorwaardelik kan vertrou met jou hele lewe, met alles in jou lewe. Niks moet vir jou belangriker as God wees. En dit is die tweede lyn wat God in die woord stel. Jy kan Jesus Christus as jy, as enigie veel belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Dit is die tweede lyn wat God homself hart en duidelik in die Bybel trek. Jy moet bereid wees, my liewe broer en suster, om net soos Abraham vir Isak op te offer. Jy moet bereid wees om alles in jou lewe op te offer. Niks in hierdie lewe moet veraf God word nie. Niks moet in hierdie lewe veraf God word nie. My liewe broer en suster, niks op hierdie rots, op hierdie aarde, in hierdie lewe, het ewigheidswaarde nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Niks op hierdie rots, op hierdie aarde, het ewigheidswaarde nie in hierdie lewe. Moet nooit jou seëninge, luister mooi wat ek sê, moet nooit jou seëninge van God in geld, rykdom of besittings meet nie. Hoor jy wat ek sê? Moet nooit jou seëninge van God in geld, rykdom of besittings meet nie. My liewe broer en suster langs my, nie daai kant wat julle nou sien nie, maar aan die ander kant van my, blye familie, wat in hindoenisme geloof vasgevang is. Alright, nou, as jy hierdie man sy huis sien, dit is 'n massiewe plek,
en en hy ry van die beste karre, AMG Mercedes en hulle het goeie werk. Jy kan sien geld is nie tekort aan hulle nie. En weet wat wil ek daardeur vandag vir jou sê? Jesus, 'n persoon wat langs my bly. Hy glo nie eers in Jesus Christus nie. Hy glo nie in hom nie. Hy prys hom nie, hy dien hom nie. So hy's in afgodsdienst en valse gelowe vasgevang en tog lewe hy van die beste lewe op aarde. Hy het die beste huis, die grootste huis, die mooiste huise. Hy ry die beste karre, hy het geld. Jy kan sien daar's nie tekort nie. En dit ook vandag vir jou wil sê, luister weer eens wat ek vandag vir sê, jy moet nooit jou seëninge van God en geld rykdom op besittings meetief. God is 'n regverdige God, hy kies nie kant nie, hy is nie 'n aanneme van 'n persoon nie, hy het nie wit broodjies nie, net omdat jy sê jy's 'n Christen beteken glad nie dat hy jou kant sal kies nie. God, elke liewe persoon kry 'n regverdige kans, goed en sleg, ryk of arm, moet nooit jou seëninge en rykdom en geld op besittings meetief. Verstaan jy, dis baie, baie belangrik. En God se woord in hierdie verband wat rykdom aanbetref, praat die woord van God eintlik baie baie hard en duidelik. Verstaan jy, God se woord is hard en duidelik oor rykdom en skatte op aarde. Luister baie mooi, ek lees dit vir jou, luister baie mooi wat die Here op my hart kom lê. Matteus 6 19 tot 21. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees, definitief. 1 Timoteus 6 gee die Here ook vir julle. 1 Timoteus 6 vers 17 tot 19. Die wat in hierdie wêreld ryk is, luister baie mooi. Moet jy waarsku om nie hooghartig te wees nie. Hulle moenie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom vestig nie, maar op God wat alles ryklik aan ons gee om te geniet. Spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig, mededeelsaam. So vergader hulle vir hulle skat as 'n goeie belegging vir die toekoms sodat hulle die ware lewe sal verkry. Kyk na daai skrif, die woord praat hard en duidelik. En ek wil vir jou sê, moenie toe aan, jy kan niks saam met jou hemel toe vat. Jy gebruik die tyd, die spore wat jy kan trap op aarde, gebruik jou lewe om 'n verskil te maak hier buite onder volke, nasies en raak betrokke, veral in jou gemeenskap en jou kerk en ondersteun die werk van die Here. Luister wat God vir jou sê, definitief. My eie afsluitingswoord, baie belangrik, my liewe broer en suster, ek is klaar. Ek gaan hierdie laaste boodskap wat God op my hart kom lê nou vir julle gee. En ek wil hê julle moet baie mooi luister. Moenie konsentrasie verloor. Maak vir jou koppie koffie of water en stop die video en kry gou vir jou koffie of water, kry vir jou notas. Luister hierdie afsluitingswoord en boodskap van die Here af. Luister baie baie mooi. Jesus sê hard en duidelik die volgende. Luister mooi, maak toe jou oë, luister, dis die seun van God, die Messias, Immanuel God met ons, dis die seun van God wat hier praat. Maak toe jou oë, luister baie mooi. Hierdie boodskap gee die Here vir julle. Dis my afsluitingsboodskap. Matteus 5 vers 17 tot 20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle. Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooi ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as die getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broers en susters, vat nou hierdie skrifgedeelte, hou hom nou in jou hart, want ek gaan nou weer na hom toe wys. Luister, julle het nou gehoor wat sê Jesus Christus, die seun van God. Sit hierdie skrif in jou hart. Ek kom nou terug na hom. Nou luister hierso. Luister wat die Here vir julle gee vandag. Moses se opdrag aan elke Israeliet, aan elke Christen kind van die Here was die volgende. Luister baie baie mooi. Deuteronomium 31 vers 1 tot 13 sê die Here vir my. Luister baie mooi. Wanneer die hele Israel in die teenwoordigheid van die Here, julle God, moet verskyn op die plek wat hy sal kies, moet julle hierdie wet lees in die teenwoordigheid van die hele Israel waar hulle dit kan hoor. Julle moet die volk bymekaar roep, mans, vrouens en kinders, en ook die vreemdeling wat in julle stede by julle woon, sodat hulle kan luister en die wet kan leer, sodat hulle die Here julle God kan dien en gehoorsaam.
sodat hulle kan leef volgens alles wat in hierdie wet staan. So sal hulle kinders wat nie hierdie wet ken nie, dit kan hoor en leer en sal hulle die Here julle God kan dien so lank as julle lewe in die land waarheen julle deur die Jordaan trek om dit in besit te gaan neem. Hoor julle hierdie woord van God? Luister na die woord van die Here. Nou, hoor mooi wat God vandag vir julle sê. Luister baie mooi. God se beloftes aan elkeen van ons wat hom aanbid, dien en sy woord gehoorsaam. Spit jou ore. Luister baie mooi. Deuteronomium 30 vers 1 tot 20 lees ek vir julle. Maak jou oor toe. Luister wat die Here sê. Wanneer al hierdie dinge, die seën en die straf wat ek jou voorgehou het oor jou kom, en jy daar tussen al die nasies waarheen die Here jou God jou verdryf het, daaraan dink en jy terugkom na die Here jou God en hom gehoorsaam en jy en jou kinders met hart en siel doen wat ek jou vandag beveel het, sal die Here jou God jou omstandighede verander. Hy sal jou jammer kry en jou weer by mekaar maak van oral af waarheen hy jou tussen die volke verstrooi het. Al is jy verdryf tot in die uithoeke van die aarde, die Here jou God sal jou daar gaan by mekaar maak en van daar af gaan haal. Hy sal jou terugbring na die land toe wat deur jou voorvader besit is en jy sal dit in besit neem en die Here sal al aan jou goed doen en jou meer laat word as jou voorvader was. Die Here jou God sal jou lewe en die lewe van jou nageslag aan hom wy sodat jy hom sal lief hê met hart en siel. Dan sal jy lewe en die Here jou God sal al hierdie strawe laat neerkom op jou vyande en op jou haters wat jou agtervolg. Dan sal jy terugkom na die Here en hom gehoorsaam en volgens al sy gebooie lewe wat ek jou vandag beveel. Die Here jou God sal jou dan voorspoedig maak in alles wat jy aanpak en hy sal jou kinders, die aandeel van jou vee, die opbrengs van jou land baie maak sodat dit met jou goed sal gaan. Wanneer jy die Here jou God gehoorsaam en sy gebooie voorskrifte nakom wat opgeteken is in hierdie wetboek en wanneer jy met hart en siel terugkom na die Here jou God, sal hy hom weer oor jou verbly. Soos hy hom oor jou voorvader verbly het en sal dit met jou goed gaan. Die gebod wat ek jou vandag beveel, is nie te moeilik vir jou nie. Dit is ook nie buite jou bereik nie. Dit is nie in die hemel nie, so dat jy nie hoef te sê, wie sal vir ons opklim hemel toe om die gebod vir ons te gaan haal en ons dit mee te deel, so dat ons daar volgens kan lewe nie. Dit is ook nie oorkant die see nie, so dat jy nie hoef te sê, wie sal vir ons oorvaar na die oorkant toe om die gebod vir ons te gaan haal en ons dit mee te deel, so dat ons daar volgens kan lewe nie. Die gebod is baie naby aan jou. Jy kan daar oor praat, jy ken dit, jy kan daar volgens lewe. Jy het vandag die lewe en die voorspoed, die dood en die teespoed aan jou voorgehou. Ek het vandag die lewe en die voorspoed, die dood en die teespoed aan jou voorgehou. As jy die Here jou God lief hê en jy wil en sy wil doen deur sy gebooie, sy voorskrifte bepaal wat ek jou vandag gegee het te gehoorsaam, sal jy lewe en baie word en sal die Here jou God jou voorspoedig maak in die land wat jy in besit gaan neem. Maar ek verkondig vandag aan julle, as jy van die Here af wegdraai, soos baie van ons van hom weggedraai het, en hom nie gehoorsaam nie, as jy jou laat verlei om ander gode te vereer en te dien, sal julle almal omkom. Julle sal nie lang bly woon in die land wat jy in besit gaan neem, sodra jy deur die Jordaan getrek het nie. Ek roep vandag die hemel en die aarde tot getuie teen julle, dat ek die lewe en die dood aan julle voorgehou het, die seën en die straf. Kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. Om die Here jou God lief te hê, om te gehoorsaam en hom aan te hang, sal vir jou lewe gee en jou lank laat woon in die land wat die Here met 'n eed aan jou voorvader Abraham, Isak, Jakob beloof het om aan julle te gee. Nou baie belangrik, Jesus se profesie en waarskuwings oor die eindtyd. Alright, ek wil hê julle moet dit breedvoerig luister hierso. Hierdie een skrif het die Here baie sterk op my hart gedruk en nou gaan ons terug gaan na daai eerste skrif wat ek vir jou sê, bær dit in jou hart weg. Luister baie mooi. Matteus 24 vers 4 tot 13, luister baie mooi, hou jou konsentrasie. Matteus 24 vers 4 tot 13. Pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorlog en die gerugte van oorlog hoor. Pas op, moenie verskrik word nie, dit moet nog kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander nasie te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnode wees en aardbewings. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd. My liewe broer en suster, luister baie mooi, dis die begin van 'n nuwe tyd.
Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word omdat julle my naam bely. En in daardie tyd sal baie mense van julle van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei. So daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei. Maar luister nou mooi hierdie vers. Luister, nou gaan ons terug na die eerste skrif wat sê Berenjaar. Luister na vers 12. Baie belangrik, die Here druk het baie sterk op my hart. Luister mooi. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem. So mense sal lewe of die wet nie bestaan nie, sal die liefde by baie verkoel. Hoor julle? Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde volhard sal gered word. So dit is wat die Jesus Christus het vir ons kom sê, dat dit is hoe die tye daar voel, like 2000 jaar na ek gesterf, dit is hoe dinge gaan lyk. Mense gaan lewe of daai wet nie bestaan, of die gebooie nie bestaan nie, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God, soos die woord van God ons leer in 2 Timoteus 3 vers 4 en 5. Baie, baie belangrik. Nou my lieve broer en sister, God se wet en gebooie het glad nie verval nie. Moenie laat iemand vir jou daai storieetjies kom vertel nie. Die woord en vermanings is hard en duidelik dit wat julle nou gehoor en gesien het. Wat wel van die wet verval het, is die volgende. Luister mooi en ek praat met elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wie en wat jy ook al is, met elke Christen. Luister mooi. Nie alles van die wet het verval nie. Daar het 6 goed verval van die wet. Luister baie mooi. Die Here wil hê ek moet dit vir jou sê. Luister mooi. Die tempeldiens, dis punt nommer 1 wat deur die Levitiese priester verrig het, dit het verval. Ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie, daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie, Jesus het die perfekte offer vir ons almal geword, Jesus is die lam wat vir ons geslag het, baie baie belangrik. So die eerste ene is die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is. Dan die tweede ene, die verbod op kos, luister baie mooi, alle kos, is in Markus 7 vers 18 tot 19 deur Jesus Christus rein verklaar. Verbod op kos, Markus 7, 18, 9, alle kos is rein verklaar deur Jesus Christus. Alright, baie belangrik. Punt nommer 3, die doodstraf. Vir almal is daar genade. Alright, baie, baie belangrik. So die doodstraf het verval, dis punt nommer 3. Punt nommer 4, die middelaars of tussengangers tussen mens en God. Dit is baie mooi. Daar is net een middelaar tussen die mens en God, en sy naam is Jesus Christus. Nie Koert en Jesus Christus en Jannie en Pietie en Danie en jou dominee pastoor, nee. Daar is een middelaar tussen die mens en God, en sy naam is Jesus Christus. Nou nog, maak baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Hulle luister na mense en nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping in plaas van die skepper. Definitief, definitief. Dis punt nommer 4. Punt nommer 5, die besnijdenis het weggeval, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, baie, baie belangrik, en dan die laaste punt, punt nommer 6, in die Oud Testament was die Jode Godse verbondsvolk, deur Jesus' oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van Godse volk te word. In die Oud Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, Israel, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van Godse volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk geskep. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak of jy 'n man, 'n vrou of 'n kind is nie, maak nie saak of jy wit brein of swart is nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat nie, maak nie saak waar jy bly nie. By God, by Jesus is almal welkom, en die skrif wat die Here vir my gee om dit vir julle te gee is Matteus 12 vers 46 tot 50. Terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en sy broers buite gestaan, en hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom, u moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat, maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, wie is my moeder, wie is my broers? Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, daar is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. Baie, baie belangrik. En dan ook Efesiërs 3 vers 5 tot 6 gee die Here vir my om vir julle te gee.
Nog nooit tevore in die geskiedenis die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos in God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dis 'n geestelike liggaam in die geestesrealm en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. My liewe broers en susters, daai skrif is kritiek en is so belangrik, hy's hard op die man af en daai swaard swaai en hy breek groot slotte en deure in die geestesrealm oop, net daai een skrif alleen. Nou wat ek vandag, ek sluit af, dis tyd vir terugdraai na die Here toe, my liewe broer en suster. Pas op vir Satan, pas op vir die eie ek, baie baie belangrik, onder die vaandel van Christenskap is duisende mense al vermoor, verdruk en verneder en mishandel, dit is glad die vrugte van die Heilige Gees nie, doen wat Jesus sou gedoen het, hy is immers ons almal sy rolmodel, ek prys die Here, dankie vir die lekker gesel, dankie vir die saampraat, mag die Here hierdie saad wat vandag in jou hart geplant, mag die Here dit toevou, mag hy die kunsmis in die water gooi en daai lande inoes, as die saad ryp is, ek prys die Here vir die voorreg om hierdie woord te bring, aan God kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se naam, amen.